Okay, hierdie Nampo het nou al 'n tema gekry. Nee, hoe kan ons meer doen met minder? Nee, hoe bespaar jy op die einde van die dag? Batterye het gedink is duur in die verlede, nê. Nee. Maar intussen tyd is petrol al 30+ op, diesel nog meer as dit. So, ek praat met David. Hy gaan my gou meer net so vinnig vertel. Batteries, hoe pas dit in jou besigheid in? Kyk, Husqvarna doen al hierdie goed 'n tydjie. So kom ons luister. David, hoe lyk dit? Môre Choopie, hoe gaan dit? Nee, doodstil, rustig. Goed, dankie man. Okay. Uitdagende tye. Jy weet hoe gaan dit? So. Maar soos die goed verander, jy weet tegnologie, dit is waar tegnologie inkom op die einde van die dag. Ek dink ons het 5, 6, 6 jaar terug al, nee, het ons die eerste keer oor die batterygoeders begin praat. Korrek, ja. Jy het toe al somme gemaak in terme van hoe pas die goeders in en so. Hoe lyk daai somme vandag as ek kyk na power tools en hierdie tipe van dinge? Hoe lyk daai somme in my besigheid vandag by julle? Choopie, nie net in jou besigheid nie, maar by die huis ook. So as jy vat, kom ons vat ons duurste battery op die oomblik. As ons hom nou oorslaan in koste gewys vir brandstof, is dit min of meer so 280 liter se brandstof wat jy een keer uitkoop. Nou, die probleem is jy sit 280 liter teenoor 'n battery. As daai 280 liter klaar is, lewe jou battery nog. So jy het nog 'n manier om dit te bewerk, om jou masjien verder te bewerk. Nou hoe So lank hou daai 280 liter my dan nou plus minus? Jong, as ek die hele tyd werk, as ek nou ek gooi nou kole. Kyk, ons gaan nie die hele tyd werk nie. So kom ons wees mooi daaroor en kom ons sê dit hou vir jou 2 jaar op die langste. Dan is jy deur 280 liter brandstof. Dan moet jy dit weer aanskaf sodat jy verder kan werk. So op average 'n battery gaan jou 4 en 'n half jaar hou. So jy's al klaar oor daai 280 en ewe skielik is jou besparing baie groter. So oor 'n tydperk van, ons vat 'n voorbeeld, ons gaan nie elke dag werk nie, van 5 jaar gaan jy hier om en by 90 tot 100 000 rand spaar net in jou besigheid op 'n masjien. En sê vir my, kyk, jy het nou op petrol gewerk, maar is dit nou two-stroke ingesluit? Ja, dit is sonder two-stroke. Sonder two-stroke. Dit is sonder jou So ek moet nog two-stroke. two-stroke ook insit. Jy moet nog two-stroke bysit. En wat is jou two-stroke koste gewoonlik plus minus in verhouding tot jou petrol? Kyk, dit was destyds, dit was nie 'n groot aansig nie. Nou is dit al op hier by die amper R60 vir jou hoeveelheid two-stroke wat jy in 5 liter brandstof moet. So 60 wat jy in 5 liter ingooi. Dis Alright, so R60 5 liter. Ek wil net 'n vinnige som maak hier. Kom ons sê 50, 45. 'n Klein huisie vol geld. Yes, Nee. dit is korrek. Dit is die kort en die lank wat jy vir my wil sê is so, ek dink jou jaar is dalk nader aan 1, ag, 2 jaar is dalk nader aan 1 jaar, né? Nee. Dalk, maar kom ons wees nice oor hierdie hele storie. Maar Choopie, hier is die ander ding wat mense vergeet. Omdat jy klaar batterye het. Nou as jy 'n masjien koop, het jy nie nodig om nog batterye te koop nie. Jy koop net 'n masjien. Jy het klaar jou brandstof aangeskaf. So jou petrol is nog steeds daar. En nou is jou cash flow beter. Nee. Daar is jou cash flow. En die ander ding is ook slytasie op hierdie goed. Ek meen, vat nou hierdie ding, né? Hy het 'n battery en hy het 'n motor. Dis né? korrek. Hy het nie eens 'n shaft, niks wat daarso draai nie. Daar's letterlik niks bewegende deeltjies op daai ding behalwe 'n motor nie. So jou sluitende gedeel op jou professionele produkte, dis 'n brushless motor. So die enigste deel wat gaan uitsluit is jou bearings. So jy kyk na op ergste, hy val in die bad, jy kry hom sopnat, hy brand uit, jy moet 'n motor vervang. Jou kostes om daai motor vervang is meeste van die tyd goedkoper as om 'n piston en silinder oor te doen vir 'n petrolmasjien. Stem saam met jou. Ek wil nie weet wat doen jy met 'n brush cutter in die bad nie, maar toe maar. David, dankie baie. Baie dankie, Chippy. Right, luister gou hierso. Kort en die lank van die storie is battery definitief 'n opsie en daarso. Hulle doen dit al donkie jare. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.